Hi, goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwart na taal na, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week besig met les 4, die Ou Testamentiese hoop. En ons studie vir vandag vir Sondag is, sal ek God aanskou. Ons geheueteksvers vir hierdie week kry ons in Hebreërs 11 vers 17 en 19. Dit lees soos volg. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer, ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige gebore geoffer. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Hebreërs 11 vers 17 en 19, ek lees weer. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer, ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige gebore geoffer. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Hebreërs 11 vers 17 en vers 19. Hi, goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons het vir hierdie week en vir vandag het ons leraar EJ Torlage om saam met ons die les te bespreek. Baie welkom leraar en dankie dat leraar saam met ons hierdie week se les gaan doen. Baie dankie, dis 'n eer en 'n voorreg om saam met julle te kan kom sit en die lesie te bespreek, die belangrikste deel van ons Sabbatdag. Dankie vir die uitnodiging. Dankie leraar. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer saam u woord te studeer. Mag u ons asseblief seën in hierdie belangrike boodskappe dat u gees ons sal lei, in ons en deur ons sal praat. In Jesus se naam. Amen. Amen. Goed, as ons by ons les kom vir vandag, vir Sondag 16 Oktober, is die opskrif, sal ek God aanskou? En dit kom van Job 19, 25 tot 27 af. Hulle vra ons moet dit lees en dan moet ons dit vergelyk met Johannes 1 vers 18 en 1 Timoteus 6 vers 16. En dan word die vraag gevra, wanneer en onder watter omstandighede het Job verwag om God te aanskou? So kom ons kyk gegaan na Job 19 vers 25 tot 27, dit lees ons volg. Maar ek weet, my verlosser leef en hy sal as laaste oor die stof opstaan en nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nogtans uit my vlees God aanskou. Hom wat ek sal aanskou, my ten goede en my oë en geen vreemde nie sal sien, my niere versmag en verlange van verlange in my binneste. En dan moet ons dit vergelyk met Johannes 1 vers 18, wat sê, niemand het ooit God gesien nie, die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. En 1 Timoteus 6 vers 16, wat sê, en ek het 15 bygesit net vir konteks, wat sê, wat op sy eie tyd vertoon sal word deur die salige en enigste heerser, die koning van die konings en die Here van die Here, wat alleen onsterflikheid besit en 'n ontoeganklike lig bewoon, wat geen mens gesien het of kan sien nie, aan wie toekom eer en ewige krag. Amen. So leraar, met hierdie gedeeltes in gedagte, word die vraag gevra, wanneer en onder watter omstandighede het Job verwag om God te aanskou? Leraar EJ? Wel, as jy kyk in die konteks van die drie gedeeltes wat ons gegee was om te lees en te vergelyk, word al baie van in Timoteus ook gepraat van die onsterflikheid. En dan ook in Job 19 vers 25 sê dit, maar ek weet my verlosser leef en hy sal as laaste oor die stof opstaan. As jy gaan kyk na die vergelyking waar daar getoon word, word eintlik getoon dat dit is eintlik op die vergelyking wanneer Christus weer vir Job sal opwek. So in ander woorde, in sy tweede lewe, as ons mense so kan stel, wanneer hy opgewek word, die hoop wat hy het binne hom, is gemik op die aspek van nie nou teenwoordig in sy lewe nie, maar op die toekomstige dinge. Dit is waar Job se hoop was. Hy het nie geweet wat nou met hom gebeur noodwendig nie. Hy het nie geweet hoekom dit gebeur nie, maar een ding wat hy onseker was, is dat sy verlosser lewe. En sy verlosser sal bly staande wanneer al die stof op die einde van die dag, soos hulle sê in Engels, gesetel het. Wanneer als tot niet gemaak is, sal sy verlosser nog steeds staan en dan sal hy sy verlosser sien. En dit is so mooi hoe hy daar so sê dat sy niere versmag na verlange in my binneste. In ander woorde, sy begeerte was op daardie dag om sy verlosser te sien in 'n nuwe liggaam en 'n nuwe lewe.
Ja, leraar, dan is so ietsie wat jy sê in die lesie wat ek graag ietsie wil oor sê. Dis hier in die middel van die lesie. Dit sê Job het nie besef dat hy die episentrum van 'n intense kosmiese stryd tussen God en Satan was nie. En die lesie begin om te sê dat die lewe is regtig baie onregverdig. Maar soos Job, ons het nou hierdie voorbeeld van Job en hier kan ons sien, ons is ook deel van hierdie kosmiese stryd tussen God en Satan. En partykeer gaan ons dinge deur en ons kan kyk na die verhaal van Job en sien daar is op die einde van die dag 'n rede daarvoor. Ons mag miskien nie nou verstaan nie. Maar dis my so mooi waar hy gesê het in Job 13 vers 15. Hy sê kyk, al wil hy my ombring, ek hoop op hom. En dis daarom 'n geloof wat ek hoop ek eendag sal hê, wat ek sal sê, al vernietig die Here my, ek gaan nog steeds aan die Here vashou. En dis die hoop wat ons moet hê. Nou leraar, aan die einde van die dag is hier nou nog 'n vraag. Dit sê, hoe kan ons leer om God selfs te midde van die onaangename onregverdigheid van die lewe te vertrou? Hier is nou hierdie moeilike vraag. Hoe kan ons leer om God selfs te midde van die onaangename ongeregtigheid van die lewe of onregverdigheid te vertrou? Leraar EJ? Wel, ek dink nie daar was een. Kyk, op die einde van die les gaan ons oor Hebreërs 11 ook gesels, maar as 'n mens kyk na die reëse van geloof wat getoon word daarsonder, ek dink op een of ander tyd deur elkeen van hulle se lewens het hulle God bevraagteken wanneer dinge sleg gaan. Selfs iemand soos Jeremia wat so ywerig was om die roeping te aanvaar wat God hom gegee het as profeet, het hy ook op 'n tyd getwyfel en gesê, "Maar hoekom prosper," as jy dit in Engels kan sê, die ongelowiges. Yes. Hoekom seefuur al die ongeregtigheid in die lewe? En dit is as gevolg van Satan. Dit is Satan. Ons weet God is in beheer, maar hy is gelim, sy beheer is met perke wat ons God toelaat om in beheer te wees. Ons moet weet waar God se perke eindig. Dit is waar Satan seefuur. En dis hoekom ons kry dinge wat in hierdie lewe gebeur. Dinge wat ons nie altyd verstaan nie, dinge wat ons seermaak, dinge wat ons laat partykeer twyfel. Maar daar's soveel kere deur die woord van God vir ons gesê, al twyfel ons, hou nog steeds jou geloof. Al is dinge moeilik, behou nog steeds jou geloof. Die woord lydsaamheid wat soveel keer getoon word en genoem word in die Bybel, is juis dit, lydsaamheid om uithou vermoë te hê tot die einde toe. Al wonder jy partykeer, behou nog steeds jou geloof. En dit is Job het God bevraagteken. Al die profete het God al bevraagteken. Ons self het al God al bevraagteken. Maar dis nie verkeerd om God ietsie te vra nie. Hy sal jou antwoord in sy manier. En sy antwoord is gewoonlik ietsie om jou aan te spoor om jou geloof sterker te maak en te hervestig. Amen. So wanneer dinge sleg gaan, dit is juis wat hierdie hele kwartaal se les gaan is om vir ons te wys wanneer jy deur slegte tyd gaan, is dit om jou te louter, om jou beter en sterker te maak, om jou geloof sterker te maak aan God. Amen. En soos wat 'n mens se verhouding met die Here verdiep, en soos wat 'n mens se pad met die Here stap, leraar EJ, kom 'n mens agter in jou lewe, jy kan terugkyk en kyk daar het ek getwyfel en kyk hoe die Here my deurgebring. Daar was ek nie geweet en ek was nie seker gewees nie. Vandag as ek deur dit, ek kan terugkyk en sien waarlik God is getrou. Daarom wil ek graag afsluit, ja, leraar, met hierdie 1 Tessalonisense 5 vers 23 en 24 wat so mooi is en dit sê en mag hy die God van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Hy wat julle roep is getrou. Hy sal dit ook doen. Sal jy daar vir ons afsluit met gebed asseblief? Yes, natuurlik. Kom ons sluit ons oop. Liewe Heer, ons is so dankbaar om 'n God soos U te kan dien. U weer 'n God wat getrou is, 'n God wat onhuiwerend is, iemand wat by sy woord staan. Ietsie wat ons as mens in hierdie sondige wêreld nie altyd besef en weet wat dit beteken nie. Maar U weer ons kan die vaste vertroue hê om te weet dat U altyd by U beloftes bly staan. Dat al gaan dinge swaar al, twyfel ons partykeer met goeders wat in ons lewens gebeur, weet ons dat U nog steeds bo die stof sal staan op die einde van die dag. Dat U as redder en verlosser ons die hoop kan gee om te seëvier, om aan te hou en om by U te bly staan. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen.
Amen. Dankie, leraar. Dankie dat leraar saam met ons die les bespreek het. En baie dankie vir elkeen ook wat ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.